Welkom baselaai op by die volgende deel in ons recap preeks. Ons het gesien dat die Bybel ons bron is en dat ek en jy God eerder deel van ons oplossing moet maak as ons probleem. Kom ons recap verder. Jesus het vir jou en vir my gekies. Leef jy in die volgende situasie in? Jy's by die skool of by die werk. Jy's daai perfekte werknemer As die baas vir jou 'n opdrag gee, dan doen jy dit nou gesed. Dis op die dag en datum gereed of 'n dag of twee daarvoor. Jy hanteer jou werk met 'n passie. Jy doen dit klaar sonder om uit te stel. Maar saam met jou is daar 'n kollega of 'n student of iemand in die klas wat ehm um, nie die perfekte werknemer is nie. Maar wat altyd laat is. Op wiese papiere daar altyd 'n klomp koffiespatsels is, soos hy of sy dit gemors het. Die papiere is gekrekel, die werkstukke is laat. Jy kan sommer duidelik sien dat dit so vinnig vinnig afgehandel is. Hierdie kollega van jou is so op die grens, op die nippertjie om afgedank te word. En dan op 'n dag stap die baas in die kantoor aan, juis met die doel om vir hom of haar af te dank of om daardie skoolmaat of student wat saam met jou is 'n rooi kaart te gee of dalk 'n groot um, regstelling of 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 'n uh, moedelikheid te gee. En dan wat gebeur, spring ek en jy voor in en voordat die persoon daardie skuld kan aanvaar of afgedank word, erken ek en jy eintlik namens hom of haar dat dit ons is. Dat ons verantwoordelik is vir dit wat in hierdie besigheid of van die skool of van die klas aan die gang is. En dan dank die baas jou af half eintlik in die plek van die skuldige persoon. God het net so met ons gemaak. Johannes 3:16 sê hy het 'n liefde in sy hart, so groot liefde dat hy nie wil hê dat een van ons verlore sal gaan nie. En so as ek oortuig daarvan dat die Here nie mense skep en maak om helde te gaan nie maar dat hy 'n passie in sy hart het en 'n begeerte het om met elkeen 'n pad en 'n verhouding te loop. En so stuur hy sy seun en kom doen sy seun juist dit. Wanneer ek en jy eintlik in die teenwoordigheid van God kom en ek en jy skuldig is en nie die hemel verdien nie, eintlik nie in die hemel hoort nie, kom hy en neem my die skuld namens my en jou op sy skouers en betaal uit daarvoor. En so kom alles dan eintlik op hom af. Hy het sy hy het ons sonde op hom gedra. Hy het gesterf aan die kruis sodat ek en jy in 'n verhouding met God kan staan. Sodat ek en jy vergeef kan wees. Dis nie meer 'n ek wat leef nie. Dis nie meer net ek en ek alleen wat leef nie. Dink mooi daaraan. Wanneer jy vir Jesus Christus aanneem en hom kies as jou verlosser en saligmaker Dan skryf die woord van die Here dat hy deur sy gees in jou kom woon. En dan as dit so mooi, weet jy wat? Dan word ek iemand wat saam met nog 'n ek is. En daardie ek en daardie iemand, hierdie Heilige Gees God in my en jou, word dan 'n ons. En dis so die passie van God se hart dat ek en jy nie net vir myself en ek gerig leef nie, maar dat ons vir mekaar sal leef dat hierdie ek 'n ons kan word. En wanneer ek en jy iets van hierdie vergifnis van God verstaan en hierdie genade hart en hierdie keuse wat Jesus vir my en vir jou gedoen het aanvaar en ons word 'n ons, dan gebeur daar ietsie binne my. En dan word hierdie ons ook groot genoeg om 'n plek te gee vir ander mense. En dan is dit nie net meer ek nie. Dan word hierdie ek 'n ons. En dan is dit my en jou verantwoordelikheid om hierdie Jesus liefde te gaan uitlewe. In Johannes 3 vers 16 sê wanneer hierdie ek, hierdie eie ek, 'n ons geword het, is daar 'n plek vir ander. En dan wil ek en jy hierdie liefde gaan uitstraal elke dag. Daarom wil ek jou uitnooi om skatte in die hemel bymekaar te maak. Nie op die hoeke van die strate dalk te staan soos die Bybel sê en eer te kry nie, maar op die agtergrond te werk sonder dat iemand dalk vir jou dankie sê my liefde uitstraal omdat jy iets verstaan. So maak ek en jy skatte in die hemel bymekaar. Jy's gekies deur die koning van die konings. En dit maak van my en jou koningskinders. En wanneer ek en jy Jesus kies, dan word ek en jy 'n prins en 'n prinses.